Goedemorgen vrienden, dit is vandaag donderdag die 23ste september 2021. Begin van een lang naweek. Vrienden, als jullie een beetje ergens heen gaan, rij alsjeblieft veilig. Kijk wat voor die aankomende verkeer ook. Moet nie rij as jy te moeg is nie. Trek maar eerder so'n beetje af. Maar geniet die naweek vrienden. Ontspannen een beetje, chat lekker met jou pelle, braai een beetje as jy kan. Wees net, geniet die naweek net. Ek denk in die tyd, die een ding wat ons belewe is, ons moet die lewe ook geniet, ne? Die van julle wat by die huis is, kop julle skoene ook so'n bietjie uit, wees net so'n bietjie rustig, praat so'n bietjie meer in die naweek met mekaar, die tyd wat ons baie keer by mekaar is, en mekaar het, is ook maar baie keer een beperkte tyd, ne? So geniet mekaar ook. Vriende, ek het vir julle gesê, ek wil graag hier die rest van September, wat toewijdingsmaand is, aan julle Lied 271, die tweede vers voor wat een gebed is, wat Johan Kriek inderdaad, het ek ook soos vir julle gesê, vir my gegee, en ek geloof ook die ochend, toe ek in die gepraat het, geloof ek die Here het ook dier om gepraat, vriende, toe hy vir my gesê, die gebed te leem so na in die hart, en hy sê dit gereeld op. So kom ons bid hierdie gebed vir ons self, vriende. Heilige Jesus, hoor my gebed. Here, hervorm my hart, hervorm my krag, hervorm my rede. Maak my al meer na u beeld gelyk. Here, vorm my wil, maar vorm ook my wandel asseblief. Dat ek in my denke en my spreke en die manier hoe ek optree teenoor mense na u, al hoe meer na u beeld sal lyk. Here, herskep my opnuut, my lewe, Here, tot u eer. Heilige Jesus, heilig my, lei u my om my geheel aan u te wy. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, dan is ons nou hier in Lukas 22 nog steeds. En is nou interessant, vriende, ek wil 'n bietjie vir julle met julle stilstaan, eindelijk by vanaf vers 39, maar toch, vrienden, wil ek met julle ook hier van 31 of ietsie sê, so kom ons kyk hoe ver kom ons volgend. Nou sien ons, vrienden, die Here het nou net met die disciples gepraat oor wat is ware grootheid. Ons het van mekaar gister gesê, dat die Here gesê het, die belangrikste onder julle moes soos die geringste wees, en die een wat die leier is, soos die een wat dien, hè. En nou, vrienden, net nadat Jesus het gesê het, dan kom ons in vers 31, dan sê Jesus, Simon, Simon, praat met Petrus, nee, luister, die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof jou nie begewe nie. Vriende, ek wil net so klein rukkie, sommer net hierby stilstaan. Simon, Simon, het Jesus gesê, luister, die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. Vriende, as ons na die Bybel kyk, dan is het so dat die Satan kon om te steel, te slag en te verwoes. God kom om te versoen, te verlos en te vergewe. Dit is wat God in Christus vir jou en vir my kom doen. Dis nie wat die Satan doen nie. Hy stap uit, liewe vriende, om vir jou en vir my in versoeking te bring. Onthou dit altyd, vriende, ek en jy val, ons kan nee sê vir die versoeking, maar hy kom bly ons in versoeking. Maak nie saak wat die plek het, of wat die manier het is nie. En daarom kom sê die Here, Simon, Simon, die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. Wie laat swaar kry ook nog boonop. En dan gaan hy, dan sê hy vir hom, maar ek het vir jou gebid dat jou geloof jou nie begewe nie. Nou, die Here het vooruit geweet wat gebeur met Simon, hè. Hy het geweet dat Simon Petrus om hom gaan verloon. En nou kom sê, en dit is vir my amazing hierdie ding, wanneer hy dit vir Simon sê, wat Lukas vir ons so mooi opgetekend. Hy sê, ek het vir jou gebid dat jou geloof jou nie begewe nie. Simon, ek weet wat jy gaan doen. Piet, Rian, Koos, Sandra, ek weet wat jy gaan doen, maar ek bid vir jou dat jou geloof jou nie gaan begewe nie. Ek weet wat so goed jy gaan verkeer doen. Ek weet jy gaan skaam wees. Ek weet jy gaan ratel voel, maar ek is nie werd om Jesus of God se kind te wees nie. Ek weet dit.
Daarom bid ek jou dat jou geloof jou nie begewe ooit nie. As jy weer tot inkeer gekom het, moet jy jou broers versterk, sê Jesus. Nee, want Jesus weet, Petrus gaan hom verloon. Jesus weet, Petrus gaan hom verloon. Nee, en dan gee hy vir Petrus die opdrag om sy broers te versterk. En dan, Petrus, want hy kom sê, Petrus sê vir hom, Here, ek is bereid om saam met u selfs gevangenskap en die dood in te gaan. En dan antwoord die Here Jesus vir Petrus, en hy sê van Petrus, ek sê vir jou, die haan sal vannacht nie kraai, voordat jy my 3 maal verloon het, deur te sê dat jy my nie ken nie. Vriende, ek dink dit moes een ontsettende iets gewees het vir Petrus om te hoor. Dat die Here vir hom kom sê, dat hy gaan hierdie Messias, sy rabbi, gaan hy verloon. Dit is vir Petrus, hy kan dit nie aanvaar, want dit is Here, ek sal saam met u sterwe. Maar ons weet inderdaad, dat het op die ou einde gebeur. En vriende, ek sê altyd vir julle, ek is so bly, ek het nou Sondag oor Daniel gepreek, en ek sê altyd vir julle, Daniel is too high to come by vir my, ek kan net nie, hy is net een te veel, te hoog up there. Maar dankie vir die Petrus, so sê ek altyd, dankie vir die Davids in die Bybel, waar hulle wiele afgeval het met hulle moere en hulle skroewe in die pad af. En dat die Here nog steeds lief is vir hulle, dat die Here lief is vir Petrus, nadat hy hierdie strooi aangejaag het, of nog gaan aanjaag, nadat David al die strooi met Batsheba aangejaag het, haar man doodgemaak het, gemeenskap met haar gehad het, dat God nog steeds van David sê, is 'n man in my hart. Vriende, dit is vir my genade per excellence, en nou kom sê die Here, vir hom, as jy weer tot inkeer gekom het, moet jy jou broers versterk. Vriende, wanneer ek so na hierdie gedeelte kyk, dan sien ek myself so in hierdie gedeelte, waar ek maar een keer die Here teleerstel, ek kan nie praat van julle nie, ek kan net praat van myself, van waar ek die Here teleerstel, en waar ek ook sê, Here, ek sal dit nie doen nie, Here, ek sal by u staan, Here, ek sal, en dan, as ek terugkyk, dan sien ek, wel, laat my wiele afgeval. Laat ek eindelijk Jesus verloon. Nee. En vriende, dan hou ek altyd aan vas, as ek na Petrus kyk, dat ek kyk hoe Jesus om nie weggestoot het nie, hoe Jesus om nie een kant gestoot het nie, hoe Jesus om nie gesê het, ek wil met jou niks mee te doen nie. Maar wat Jesus altyd met die sagtheid na Petrus gekyk het, wat hom verloon het, vriende. Daarom sien ek altyd ook vir my hoop, en ek sien ook ek vir julle hoop, ek julle kry ook hoop daardeur, dat Jesus kyk anders na hom, na ons, alhoewel hy al lang reeds weet, precies hoe ek en jy gaan optree. En baie keer is dit nie goeie optrede nie, baie keer is dit glad nie goed nie, slegte optrede. Maar Jesus skryf ons nie af nie, omdat hy met sagte oë na jou en na my kyk, dat hy vir Petrus sê, en dat hy vir jou en vir my kom sê, as jy weer tot inkeer gekom het, moet jy gaan en moet jy aan mense vertel, moet jy jou broers versterk, moet jy vir hulle wat moedeloos is, en hulle wat hulle geloof verloor het, gaan vertel, gaan versterk hulle, wanneer jy weer besef het, maar eindelijk gaan het alles oor my, oor Jesus Christus self. Mag jylle dit ook vandag so belewe. Here, dankie vir Petrus, dankie vir sy bravade, dankie vir sy grootmoedigheid, amper sy arrogantie, om te sê, met my sal het nie gebeur nie. En dan gebeur dit met hom, wat hy verloor. En Here, baie keer is dit so met ons. Het ons vol bravade vir ons goed voorneem. En dan van ons wiele met moere en skroewe in die pad af, en dan is ons skaam. Maar dankie Here, dat u altyd kom en een veiligheidsnet onder ons span, deur Jesus Christus, wat van gesterf het in die kruis, en dat hy altyd met sagtheid na ons kyk. Dankie daarvoor, o Vader God. Vriende, mag julle in hierdie dag Godse liefde ervaar, Jesus' genade ervaar, en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.